dit is. Hierdie dag is speciaal vir jou. Oh, fallen biker angel. Ek wil net sê vir julle vriende en familie. Dankie sê dat julle tyd gemaak het om vir haar te kom wys dat julle lief was. Sy was 'n bondel energie wat in 'n plek gestap het en dan het jy al reeds van haar gehou. Sy was alles vir my en ek mis haar ongelooflik baie. Sy weet ek het haar lief gehad, maar ek wil hê ieder en elk van julle moet weet hoe onbeskryflik baie lief ek haar gehad het. Sy het 'n groot passie vir die lewe gehad en sy was lief vir mense en vir julle almal. In besonder vir Delies en Nicolas. My hart gaan uit na julle toe. Sy was 'n toegewyde ma en 'n vriendin. En sy het groot waarde geheg aan familie en vriendskap. Sy het 'n groot passie vir bikery gehad en het sy dit met oorgawe gedoen, altyd. Dit was haar wens gewees, as ooit iets in haar lewe met haar sou gebeur, dat het op haar Suzuki sou gewees het en dat het voluit moes wees. Dit is ook inderdaad hoe sy tot haar einde gekom het. Tessie, ons allemaal was baie lief vir jou en gaan jou verskriklik mis en tot ons allemaal mekaar weer ontmoet. Rus sag, Brenda, Teresa, later.